Nummer 3. Hoe help ons mense geestelik groei? Wel, volg persoonlik op. Dit is belangrik. Ons moet persoonlik opvolg. Handelinge 14 vers 21 tot 22 is eintlik my wonderlik. Ons lees dat Paulus en Barnabas het die evangelie ook in Derbe verkondig en baie mense het ook gelowig geword en daarna het hulle na Lystra en Iconium en toe na Antiochia toe teruggegaan. So hier is wat hulle doen, is hulle het aangegaan en die evangelie verkondig, maar toe het hulle teruggegaan om te gaan kyk, hoe gaan het met die gemeente, en wat het hulle daar gedoen? Hulle het die gelowiges geestelik versterk en hulle aangespoor om getrou te bly in die geloof. Nou so, hier is belangrik, persoonlike opvolg is belangrik, en daar is baie van julle wat daai geestelike roeping het, jy het 'n hart vir mense, en weet jy dit, as jy hier kom, is dit vir jou belangrik, ek wonder of jy is vir oggend hier, jy loop rond, en sê, ek het vir Anneke gesien, ek het vir Tannie Sheila gesien, ek weet Tannie Sheila was vir oggend hier, ek het vir Niekie gesien, en dis wat jy doen, as dit jy is, en jy loop die hele tijd rond, wie is vir oggend hier, ek wonder, dan moet jy weet, ek het jou nodig, en jy moet kom aanmeld vir my, sê, Johan, ek is daai persoon, ek loop rond en soek wie is hier vir oggend, want jy het 'n omgee hart, en jy moet help opvolg, maar dis almal van ons werk, maar dis 'n paar van ons wat so half en half man, hoor jy, as jy nie wil kom nie, dan is dit jou saak, dan is dit so, dan is dit, ek gee nie om nie, jy hoef nie aan te meld nie, okay, is net 'n grapje. Okay, nou, ons is nou bezig met die census is vir ons belangrik, want ons wil ons databasis op datum hou, ons wil nie mense hê op ons databasis wat nie meer hier is nie, maak dit sin, met ander woord, as 'n ou nie meer actief in hierdie gemeente ingeskakel is, het sy dit hier is of online is nie, dan help het nie ons hou 'n persoon op die datalys, vir 'n paar redes, die eerste rede is, ons wil nie mense moet valse sekerheid hê nie, jy weet, as jy vir iemand vraag, as jy gelowig, en as ek is lidmaat van 'n kerk, daai beteken niks nie, dit beteken, jy het valse sekerheid, jy gaan hemel toe, omdat jou naam iewers in 'n kerkse argief staat, in 'n kas lê of iets, dit red jou nie, en het teken dat ek gered is dat ek deel is van die gemeenskap van die gelowiges. Dis een van die tekens, en dis hoekom ons die census doen, nou hierdie jaar lyk het vir my, ons kan dalk so 700 na 800 mense op ons census hê wat hier is, en ek het vermoed ons gaan so 330 online kry, so dit beteken ons is 'n gemeente van 1000 mense, dis, die Here het vir ons gesien, dink julle nie, ja, prys die Here, nou, hier is echter, een bykie van een slechter cijfer, en Albi let op daai ene, ek en Albi het so saam getel, like ons het so 150 mense ingeskakel, dis in my groep saam nie, ingeskakel in klein groepe. Wat nou julle kan sien, as ons 700 mense op die volwassenes het, weet, actief in ons gemeente, en as 150 in klein groepe, beteken het, by ver die meerderheid van die mense is nie iewers ingeskakel nie. Nou, dit kan wees dat jy by een groep ingeskakel is, waarvan ek nie weet nie, maar ek wil dit dan weet. Ek wil dan weet, want het is vir my belangrik dat jy ingeskakel is in een groep wat jou kan vang wanneer jy begin swaar kry. Want weet jy wat, jy besef te laat, jy is bezig om lou te raak in die geloof. Jy besef het te laat. Jy besef het eers wanneer jy nie meer lus het om op 'n sonoggend na die ander gelowiges toe te gaan nie. En daarom het jy nodig om in 'n klein groep, ek wil daai early warning trigger sien om te weet, hoorie, Jimmy het 'n probleem, ons moet vir Jimmy gaan ons. Jimmy, dankie dat ek op jou kan pak. Ok, so, ek wil kom hulp vraag. Ek het regtig julle nodig. Julle moet missing person reports vir my invul, asseblief. Sal julle? Met ander woorde, jy moet saam met my kyk. Wie is hier en wanneer is hulle nie meer nie en hoe gaan ons hulle uittrek? Ek wil 'n belydenis doen. Ek het 'n prentjie ingesit, maar vanoggend 4:45 toe delete ek daai prentjie. En toe het ek besluit ek gaan nie daarop praat nie. En nou gaan ek tog daarop praat. Daar was 'n klomp kameras. Ek het gedink, sien julle wat ek nou doen, as ek verkoop 'n idee aan julle, miskien hou julle daarvan, ek kan ons dit doen. Wat ons kan dit doen, ons deure is so maklik, ons kan 2 kameras by die deure installeer. En as jy inkom, na die derde keer wat hy ingekom het, dan weet hy, Eras is hierso. En dan weet hy, as Eras kan dan elke sondag kom, hy gaan optel en hy tik jou af op my lys, en dan kan ek elke week sien wie was nie hier nie. Wie van julle is so nieuwsgierig soos ek? Ek wil dit sien, kom maar, wees eerlik. Okay. Maar, ok, dis dalk nou snaaks, maar op 'n ernstige noot, wat as hier 'n ou is wat skielik op 'n kerk te kom, want hy is in die hospitaal vir 3 weke, en eindelijk het hy ons versorging nodig. Maar, omdat hy nie in 'n klein groep ingeskakel is nie, en omdat hy op hierdie stoel sit, weet ons dit nie. En ons versorg daai persoon nie. As ek vir julle sê, dat dis goed wat in my kop aangaan, dan is dit nie om snaaks te wees, dit is rarig, omdat ek wil hê ons moet ons gemeente beter bedien. En ek voel ons kan beter doen.
En ek het julle hulp nodig om my te help, want op hierdie oomblik is dit die een leemte in ons gemeente, want julle, hier is die probleem, en dit is ons westerse kultuur, en ek is ook so, ek is ook so. Ek wil anonimiteit hê. Ek wil kom en gaan, en ek wil nie, jy moet die hele tyd op my skouer loer nie. Maar weet julle, wat is die probleem daarmee? Die probleem is, ek kan jou nie versorg nie. Ek kan nie as ons sensus een keer een jaar doen, dan achterkom, jy het uitgeval nie. Stem julle saam. So ek wil julle moet regtig bidden saam met my hierdie ding oorweeg, om te sê, hoe gaan ons hierdie probleem aanspreek? Sê julle saam met my oorweeg? Sjoe, ek het nou baie ernstige ding so bespreek. Ek het dit delete julle,